Jy is die menslike hulpbronbestuurder by Lekker Kry Motorhandelaars, reg? Die produksiebestuur het onlangs bedank en die pos is nog nie gevul nie. Nou moet jy bespreek die werwing, seleksie, plasing en indeksieprogram vir die nuwe produksiebestuurder onthou. Dit het te doen met die menslike hulpbron aktiwiteite. Jy moet verwys na die onlangse wetgewing en watter wetgewing het ons nou van gepraat, die vier wette ingesluit COIDA, en dan verduidelik die wet op basisdiensvoorwaardes, drie aspekte wat in aanmerking geneem moet word wanneer die pos gevul moet word. Kom ons kyk gou. Hoe gaan jou antwoord lyk? Die eerste gedeelte was, bespreek volledig die antwoorde. Kom ons kyk gou. Die funksie wat, jy gaan onthou die struktuur. Jy gaan 'n inleiding, jy gaan 'n liggaam en jy gaan 'n slot het. Onthou, die vraag stel, die vraag word gemerk 32 en dit word gemerk 8 punte. 32 is feite en 8 is wat ons noem vir lasso. Reg? So jy moet alle tye sorg dat jy 'n inleiding, 'n liggaam en 'n slot het. Jy gaan 2 punte by elkeen kry. Ek hoop ek sal by alles vir kom om vir jou te verduidelik, maar kom ons kyk gou. Jy gaan 'n kort inleiding hê. Die faktore wat lei tot sukses en die stappe vir die proses. Klaar. En onthou onder die liggaam gaan jy net antwoord dit wat die vraag vra. Kom ons gaan terug. Die vraag vra verwerwing, seleksie, plasing en induksie. So jy gaan nie nou onderhoudvoering en alles bysit nie. Jy gaan net antwoord dit wat die vraag vra. En dan sê ons ook wat is die onlangse wetgewing en ons gee vir jou die WBDV, die VOW en die WGE. Natuurlik, ons het nou net die 3 gegee, maar jy as jy die een van die ander wette gee, dan sal dit natuurlik ook vir jou punte kan kry. Is dit 'n moet om af te tree as jy ouderdom bereik het? Nee, dit hang af van die maatskappy, maar ek weet in die staatsdiens is sodra jy 65 raak, dan skop die stelsel jou uit. Reg? So die liggaam gaan bestaan uit dit wat die vraag gevra het, die verwerwing, seleksie, plasing en induksie en dan natuurlik laastens gaan jy kyk na die slot. Nou